'n blom in elke vrou. Ek is Lynette Honiball van Mosselbaai. Hulle, ek het 'n pet name, maar almal in hierdie dorp my mis Lynette. Ek het in 1990 dink ek in Mosselbaai gekom. Vroeger dink ek maar ek begin met besigheid in Mosselbaai in 1990. So het ek deur die jare hier maar bekend geraak en almal se pel geraak, want in die eerste plek wil ek sê haarkapster is nie net iemand se haarkapster nie, hulle is hulle vertroueling, hulle konfidant, hulle sielkundige. Ons kan soveel stories vertel wat al met ons gebeur het en het weer ons al in ons stille gehad en baie seer en baie probleempies en goed is, en hulle laai maar by ons af. Dit wil ek as die eerste plek sê. Ons is altyd meer as net een haarkapper. Maar my filosofie die lewe, of my motto, as ek die Engels woord mag sê, is dat jy meer as dit moet wees, maar ook absoluut alles omtrent jou werk moet ken en weet en doen. Altyd op die nuutste style en die nuutste trends bly. Altyd, jy is nooit te slim nie. Jy, dat is altyd iemand slimmer as jy. Ek het vanoggend met my spannetjie gepraat en gesê, weet jy, as jy nie senuweeagtig is voor jy 'n nuwe kliënt begin nie, of nie daai bietjie van 'n twyfel in jou maag kry nie, dan is jy nie 'n goeie haarkapster nie. Want jy moet nooit dink jy weet alles nie, want ons werk met 'n godgeskape persoon, met 'n mensgemaakte produk. Alles wat ons aanvat en doen in ons stelsel, dit is anders. Ons is anders gemaak, ons is een ding werk vir die een mens en dit werk nie vir. En die boek deel is baie belangrik. Ons moet baie boekekennis hê. En ons moet baie opleiding hê, maar jy moet ook baie mensekennis hê. En probeer altyd in jou kliënt se kop kom en kyk wat sy wil hê, want dit die meeste gevalle van probleme wat veroorsaak is in een haarsalon kom wanneer daai persoon nie regtig weet wat jy wil hê nie. En baie haarkapsters sê altyd hulle haat 'n ou prentjie. Ek love 'n prentjie. Want 'n prentjie wys by wat in jou kop is. Dan kan ek vir jou sê, ja, jy kan, of vir jou, jy kan. Ons kan nou vir ure hier sit en gesels oor hare. Want soos ek sê, dit is almal verskil. Maar ek dink ek wil net vir julle 'n bietjie agtergrond skep oor die studio. Die studio het begin nadat ek my omstandighede my gedryf het om na 'n by huis te trek, waar ek 'n dogtertjie moes groot maak, wat my klein kind, en het, ek kon dit nie meer doen in die publiek nie, en ek en my spannetjie trek toe nou huis toe vir 'n paar jaar. Ons maak ons kindertjies groot en toe het nou tyd is vir hulle om skool te gaan, toe begin ek weer kriewel. Ek iets moet gebeur. Ek het hierdie droom gehad van alles onder een dak. Dit het baie help gedoen. Maar die konsep, en ek sê baie, die studie is 'n godgedrewe ding. Dis nie een ding wat in die lig uitgeval het. Dit is 'n godgedrewe ding, want elke ding wat ons gebeur het, elke persoon wat op ons pad gekom het, is daar geplaas vir 'n rede. Die konsep van die studie was dat ek was te oud en ek is nie meer lus om dit te bedryf nie. En toe kom daar 'n ou vriendin, kliënt, wat altyd in my lewe, en ek was altyd in die agtergrond in haar lewe, en verby, en sy, en ek en sy raak aan die gesels. En 3 ure later het ons 3 weke later het ons huis. En 3 maande later te maak die studio's deur oop. En weet, om terug te kom by die konsep is, as jy hier wil werk, moet jy klaar 'n gevestigde kliënte basis hê. Want ons het nie meer tyd oor gehad om nou mense te voer met 'n lepeltjie nie. Hier werk ons. Ons het passie, ons het dryfkrag, ons lewe vir wat ons doen, vir mense, en ons lief wees vir mense.
En so het hy gegroei en toe hy nou daar is waar ons nou sê, okay, ons het dit nou reg gekry toe kom COVID. Maar julle gaan sien met Dinette net nou. Sy is 'n ander perd. Sy het die dryfkrag en ek dink dis hoekom sy op my pad gesit is. Ons het nie stil gestaan en ons niemand het op hulle banke gelê en Netflix kyk nie. Ons het aan planne gedink om hierdie besigheid te red en aan te hou en op te tel, die stukke op te tel en aan te gaan. En ons het ingekom, ons het ons nodige permitte gekry. Ons het vir mense hulle goed gaan aflaai by hulle huise, hulle klere vir hulle gemeng, by die huise gaan aflaai. Ons het vir volgende dag burgers gesê, het jy reg gekom? Party het nie so goed reg gekom, die ander het weer. Maar mense het dit ongelooflik waardeer. En toe ons nou kon oopmaak, toe kon ons reg en gereed en slag gereed. Ons het ook online gegaan en alles, maar soos julle weet, kan ek die jare op online doen. My kwaad het gekom toe, dit vir ons gesê is, enig iemand kan hare doen. Ons allemaal weet van wie ons praat. En ek was baie kwaad. Ek het gevoel, weet jy, ons swat 3 jaar, 18 maande moet ons opleiding doen, ons praktiese opleiding verniet. Ons het hard gewerk waar ons kom. Ons is nie net haarkapsters nie, dit is wetenskap, sielkunde, biologie, bietjie medies, bietjie van alles is in ons bedryf. Ons kan nie net, die ou kan nie net ding op sy eie doen, dit is nie hoe dit werk nie. Ek kan vir jou kleermeting by die huis gaan aansit, maar die dinkwerk en die wetenskap agter dit is baie groot. Ons het so jare terug toe ek begin het, was dit nie so wetenskap, dit met vandag is dit baie wetenskap. En dit is baie intens, kan ek sê, die woord is intens. Die groot ding wat ons daarop sal proef, is mense gemakkelijk voel, om mense te gee wat hulle wil hê, en nie hulle belaglik te laat lyk nie, en hulle met hulle kop te werk, en vir hulle te wys wat hulle innerlike mooi is. Moenie nou pink en blou geel in jou hart, ons kyk na jou, kom ons praat met jou, en ek kan vir julle absoluut waar word. Dit is hier uitstap, dat ons daai moe vrou, wat gedink het sy is nie mooi, nie baie mooi laat lyk. So ja, dit is my story. Dinette gaan nou vir julle verder vertel, haar weer gaan we daarvan, maar die boodskap wat ek julle mee wil laat, is dat moenie jou haarkapster onderskat. Die ou wat regtig wil, en ons bly absoluut op volgende jaar, op die eerste hierdie jaar so goede die volgende jaar. Die hele deel 2020 was doodgevee. Ons verskaffer het ons gesê, ons gaan nie eers dink dat dit hy bestaan het nie. Ons gaan net voor hem toe, ons agressief voor hem toe. En ons het in 2020 al geweet wat in 2021 gaan gebeur. Ons in Suid-Afrika gaan het baie goed mee, ons is nie heeltemal toegemaak nie, maar die arme mense allemaal in Europa is toe en is daar nog toe. Maar hulle sit nie stil nie, hulle klim, ons is heel tyd in kontak met mekaar die wêreld, en ons praat mekaar moed in, en ons gaan voor hem toe. Baie dank.